Goedemiddag, ek is Sister Marsha Adams van Willowmore, verbonden aan die Golden Action Ministry. Vandaag is Wereldbiddag, landwijd. En dit is een bijzondere eer om te kan staan. En om te kan sê, dit is een goeie iets baie goed. Dit is wat die wereld nodig het. Die thema komt van die Cook-eilande. Mensen baie gelovig, hulle soos Handelinge, die volk van Handelinge. En vandaag was het voor ons een eer en een voorrecht om deel te kan hê aan die Wereldbiddag. Vrouwen, die wereld het vrouwen nodig. Die gemeenskap het gebed nodig, huise het gebed nodig, ons het gebed nodig. En ons is vandag verryk vir die familie van Cook, wat ons saamgebring het. Die thema en die skriflesing gaan oor Psalm 139. Ek is uniek geskapen. Ons is uniek geskapen, ons almal is uniek geskapen, en ons moedig elkeen aan om by volgende jaar en die jaar daarna deel te kan hê aan hierdie besonderse dag. Mag die Here u wonderlik seën. Amen. Act like this alive.